Ons is bezig om te gesels oor die grootste geskenk wat jij kan gee. Dis een reeks dat ons bezig is om te doen. En vanochtend wil ek vraag die vraag, hoe leef ek een leven wat niet geïgnoreerd kan worden? Okay? How do I live a life that cannot be ignored? So wat moet ek en jij doen om die pad te loop, zodat ons op een plek kan komen, want ek sê, maar weet je wat, my leven kan niet geïgnoreerd worden. Now let's read this. In Joshua 4:4-6, we read the following. Then Joshua called the 12 men whom he had appointed from the children of Israel, one from every tribe. And Joshua said to them, cross over before the ark of the Lord your God into the midst of the Jordan, and each one of you take up a stone on his shoulder according to the number of tribes of the children of Israel, that this may be a sign among your children, when your children ask in time to come, saying, what do these stones mean to you? So Joshua told 12 men, one from each tribe of Israel, of the people of Israel, and he said to them, when you walk into the Jordan River, hier is nou net, want nou hulle het nou 40 jaar deur die woestijn gegaan, hè? En nou is hulle net voordat hulle deur die Jordaan rivier moet gaan, en die Jordaan is in, en hulle kan nie net deur stap nie. Die Here sê vir hom, stap, die oomblik as jy stap, sal ek die water stop, jy sal kan deur gaan. En hy sê vir hulle, julle gaan voorstap, en as julle in die water instap, terwyl julle in die water is, en die water begin oopgaan, dan moet elke van julle klip optel en op jou skouer sit en aan die ander kant toe dra. So you must pick up this stone, and when we get to the other side, we will see where it is with these stones. When they walked into the water, the moment that the ark bearers, their feet touched the water split open and they all walked through. So hulle het allemaal deurgestap. En klippe opgetel, die 12 manne, en hulle bou hierdie stapelklippe. Nou hierdie stapelklippe het 'n doel gehad. Joshua sê vir hulle, in die tyd wat kom, wanneer jy en jou kinders by hierdie stapelklippe voorbij stap, hierdie altaar wat gebou is, dan gaan hulle na die altaar kyk en sê, wat beteken hierdie klippe wat so op mekaar gepak is? Wat is die betekenis daarvan? Hy sê, en dan moet julle vir hulle vertel wat God vir julle gedoen het. Dan moet julle vir hulle vertel. So, hierdie dooie klippe moes 'n story vertel of verwys na 'n lewendige gebeurtenis wat in die verlede plaasgevind het. Iets wat plaasgevind het in die verlede. So ek gaan my kinders dit leer, my kinders gaan hulle kinders leer, en elke keer wanneer iemand by hierdie klippe verbyloop, gaan hulle na die klip kyk en vra hierdie stapelklippe, die altaar, en vra, waaroor gaan dit? Hoekom is hierdie klippe so op mekaar gepak? En dan gaan hulle sê, kom ons vertel vir julle, wat het God vir ons gedoen? So, dis dooie klippe, wat die story moes vertel van iets wat lank al gebeur het. Maar nou, as ons die Bybel lees en ons gaan nou na Petrus toe, dan praat Petrus ook van 'n klip. Ne? 1 Petrus 2:4-5 sê hy, kom na hom toe, die lewende steen. Wie is dit van wie hy praat? Ja, kom na hom toe, die lewende steen, Jesus is hier die lewende steen, waardeur die mense wel verwerp is, maar God uitverkore en kosbaar is. In God is hierdie steen kosbaar en wonderbaar. Maar Petrus gaan verder, in die volgende versie, dan sê hy, you also. So he's talking about Christ, the living stone. And then he says, but you also, met andere woorden, al die mense op hierdie aarde wat kinders van die Here is, you also as living stones are being built up into a spiritual house. We are living stones. Ek en jy is 'n lewende steen. So, hierdie mense in Joshua se tyd maak die klippe by mekaar, sit dit op oors, dra dit oor deur die Jordaan, aan die ander kant bou hulle klipstapel wat 'n story moes vertel van iets wat in die verlede gebeur het. Petrus sê, nee, hy sê, weet jy wat, jy is 'n lewende steen,
en jy word ingebou in 'n geestelike huis in. You are being built into a spiritual house. A holy priesthood. Now offer up, who to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Met ander woorde, as 'n lewende steen, nie net as 'n klip wat iemand te opgetel is nie, 'n lewende steen wat deur God opgebou word, moet my lewe 'n lewe wees wat 'n story vertel en verwys na 'n story wat nou besig is om te gebeur. Elkeen van ons wat hier sit, maak nie saak wie ons is nie. My lewe as lewende steen moet my hele lewe besig wees om iets te vertel van iets wat besig is, 'n lewendige gebeurtenis nou in en deur my lewe. Dis waarvoor ons geroep is om 'n verskil te maak. Petrus gaan verder. Hy sê in 1 Petrus 2 vers 12, hy sê hou julle lewenswandel onder die heidene skoon, sodat as hulle van julle kwaad spreek soos van kwaaddoeners, hulle op grond van die goeie werke wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. So Petrus sê nie net ek en jy is 'n lewende steen nie. Hy sê maar as 'n lewende steen moet ons ook so leef dat ons hele lewe 'n getuienis is vir die wêreld. Sodat as enige iemand enigiets oor jou te sê het, hulle skaam sal word as gevolg van die werke wat jy openbaar, as gevolg van die goed wat jy doen en jou manier van lewe. In 1 Peter 3 verse 15 he says, "But sanctify the Lord God in your hearts." Heilig die Here in jou hart. "And always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you with meekness and fear." So he says, you are a living stone. You've got to have some conduct that is clean. You've got to have a clean life, a skoon lewe. En dan sê hy wat, maar jou hele lewe moet jy in gereedheid leef om vir iemand anders te kan vra of vir iemand anders te kan verduidelik van die hoop wat jy binne in jou het. Hoekom is jy anders? Ek het laasweek vir julle gesê, ons is deel van God se story. Ek is deel van God se story, jy's deel van God se story. En in hierdie story wat ons besig is om te leef, is daar sekere goeders wat in ons lewens gebeur. Petrus sê vir ons, weet jy wat, jy's 'n lewende steen, jou lewe moet getuig van iets wat nou besig is om in jou te gebeur, en jy moet so leef dat ander mense dit kan raak sien. Iewersten moet jy op 'n manier leef wat dat mense kan sê, hoekom lyk jy so? Weet julle wat, as ons na die wêreld kyk vandag, enige iemand wat vandag, kom ons vat net 'n voorbeeld. As jy tussen in die wêreld is en jy sê vir mense, kom ons sê net jy vloek byvoorbeeld nie, dan is jy alreeds anderster. As jy vir iemand sê ek drink nie, ek gebruik nie, neem nie alkohol, ek gebruik nie alkohol nie, dan weet almal se oogies maak so snaaks as hulle so na jou kyk. Want ek bedoel, jy's dan nou heeltemal anderster. As jy nog nie getroud is nie en jy sê vir mense ek slaap nie saam met iemand nie, ek het nie seks voor huwelik nie, dan is jy nou regtig weird. Dis die lewe van vandag. As jy nie rof is en onbeskof is nie, dan is jy baie snaaks. Jy's die een uit. So ons is geroep om op 'n sekere manier te leef. En baie keer kos daai lewe van jou van ons om anders te wees, om teen die stroom op te swem, waar die hele stroom baie keer net gaan waar hulle gaan, om anders te wees. Kos moet by ons. Jy sien, mense vra nie vir jou wat het besig met jou gebeur as jy te veilig lewe nie. As jy net versigtig lewe en jy praat nie met mense nie en jy maak nie met jou lewe verskil nie. Niemand gaan vir jou vra, hoekom lyk jy so, of hoekom doen jy so, of hoekom klink jy so, of hoekom tree jy so op nie.
Hoe veiliger jy leef, hoe minder gaan mense notisie neem van jou. So as kinders van God moet ons somtijds so bietjie die veilige lewe een kant sit en ons moet beginne waag om een verskil te maak met ons levens. Petrus sê ons moet so lewe dat ons lewe nie geïgnoreer kan word nie. Nie deur die wêreld nie, die wêreld moet kan waarneem wie ons is. Ons moet die type lewe leef wat een verduideliking eis van ons. Jy moet so leef dat mense vir jou vra, maar hoekom is jy so? Jy is anders. Jy dink anders, jy praat anders, jy doen anders, jy tree anders op. En weet jy wat, my broer en suster, om so lewe te leef, vat baie keer 'n bietjie moed. Om op te staan en om anders te wees, om anders te praat, om anders te dink, om anders te doen. Het kos iets. Brené Brown het gesê, "You can choose courage or you can choose comfort, but you cannot have both." And sometimes we as Christians are very comfortable. That means we are not very brave. So, hoe leef 'n mens 'n lewe wat nie geïgnoreer kan word nie? En ek het net so 'n paar punte wat ek wil sê. The first thing is, live intentionally focused in Jesus Christ. Jy moet lewe in Jesus Christus. Jou fokus is hom. Alles wat oor die lewe gaan, gaan oor Jesus Christus. Dis die som totaal van ons lewens. Dis wanneer ek opstaan en wanneer ek gaan slaap en alles tussenin gaan oor Jesus Christus. Ek kan nie my lewe in kompartemente sit en sê, daar is my kerklewe en jy weet en daar is my stilte tyd lewe. Okay, hier is my job, my 24 uur of my 8 ure in 'n dag job wat ek doen, dis in sy eie kompartement, en daar is my sport, en daar is my ontspanning. Nee, Jesus Christus is die sentrale punt van jou en my lewe. Hy is die as van die wiel, waarom alles draai. En dis hoe ek veronderstel is om te lewe, totaal en geheel en al in hom. Johannes 15 vers 5 sê hy, ek is die wynstok, en julle die lote, wie in my bly, en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jy niks doen nie. As jy 'n lewe wil leef, wat anderster is, as jy 'n lewe wil leef, wat nie geïgnoreer kan word nie, you must live that life through Jesus Christ. Dat's nie 'n ander manier nie. Dat's nie 'n ander manier nie. Jou hele wese moet hom wees. Soos hy sê, hy is die wynstok, ons is die loofde, ons is ingeënt, ons bestaan omdat hy bestaan, nie omgekeerd. So ek moet hom leef, constant, in alles wat ek doen, daar is nie 'n tyd en 'n oomblik wat ek hom een kant toe kan stoot, en sê, okay, hierdie gedeelte van my lewe, leef ek privaat nie. Hy is die begin en die alles, en die einde van alles. Die tweede ding wat ons moet doen is, wanneer jy op 'n plek kom, daag op met 'n verwagting in jou hart. En wat is daai verwagting wat jy in jou hart moet hê? What must you anticipate? You must anticipate that God wants to use me in this place. Die Here wil my gebruik. En dis nie net op 'n sonoggend wanneer ek hier by die kerk aankom of op my by my selgroep by mekaar kom, my klein groep by mekaar kom of wat ook al vir 'n biduur of iets nie. Dis elke plek waar ek opdaag. As jy daar by Spar instap, dan moet jy 'n verwagting hê. Here, U gaan my gebruik. Ek is hier, ek is 'n werktuig in die hand, ek is beskikbaar om 'n verskil te maak in se lewens. Maak nie saak waar dit is nie, as jou familie by mekaar kom, dan weet jy wat, die Here wil my gebruik, ek moet leef met 'n verwagting om gebruik te word, en as ek nie so leef nie, gaan ek die goed wat die Here in my lewe en deur my lewe wil doen, gaan ek mis. Jy moet so leef. Colossians 4 vers 3 says, "Meanwhile praying also for us, that God would open to us a door for the word, to speak the mystery of Christ, for which I am also in chains." Paulus sê vir die gemeente van Kolossense, bid vir my, dat die Here vir my heeltyd deure oopmaak,
dat ek 'n verwagting sal hê en hierdie ding in my hart sal hê, Here, ek soek die hele tyd vir 'n deur sodat ek kan praat oor Jesus Christus. En sodat my lewe kan getuig van die koning, sodat ek 'n verskil kan maak met my lewe. Help my dat my lewe 'n verskil sal maak. Ek en jy moet leef met 'n verwagting. Ons moet die hele tyd loop en dink, Here, waar, met wie kan ek praat? Waar, maak vir my die deure oop. Help vir my. Ek moet anders te leef. Jy moet nou een ding verstaan, ek en jy, ons, né? Ons kan nie anders te leef as soos die wêreld lyk en doen en optree nie. Jy is nuut gemaak deur Jesus Christus. So wanneer ek in die wêreld kom, maak nie saak waar ek is nie, enige plek waar ek kom, leef so. Leef 'n lewe wat nie geïgnoreer kan word nie. Soek 'n geleentheid en begin 'n gesprek. Seek an opportunity. Start a conversation. Praat met iemand. Weet jy wat, daar's meer oor die lewe as die weer en COVID. Ek wou gesê die weer in rugby, maar nou rugby is lankal as. So there's more than about life than the weather and COVID. En maskers en afstande en al die goed wat ons daaroor te sê het. Dis iets baie groter as dit. En dis Jesus Christus, die koning van die konings. So wanneer ek en jy met mense praat, moet jy vir jouself die verwagting skep. Een of ander tyd in hierdie gesprek gaan ek 'n geleentheid hê om iets te kan sê oor Jesus Christus. Of net om 'n positiewe ding te sê, of net om iets te sê om iemand te help om nader aan die Here te kom. Om saad te saai. Partykeer is dit ek en jy die een wat net die saad nat maak. 1 Korintiërs 3 vers 6 sê Paulus, ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God laat groei. Daar sommige mense wat die geleentheid het om te plant, saad te saai, en al ander mense is net besig om nat te maak. En dan so nou en dan deur die genade van die Here is daar iemand wat die oes insamel. Deur die Here se genade kon ek al 'n paar mense na die Here toe lei. Maar ek weet. Ek kon net die oes insamel, ander mense het geplant. En ander mense het nat gemaak. Ek het net die voorreg gehad om die oes af te haal. Maar dis hoe ek en jy moet leef, met 'n konstante fokus op Jesus Christus, op die verskil wat my lewe kan maak. En as jy die geleentheid om saal te saai of om nat te maak of wat ook al te doen, en as die Here wil ek met die oes insamel, dan gaan ek vir die oes. Maar jy moet konstant leef daarmee. As jy nie daaraan dink nie, gaan jy dit nie doen nie. In sommige mense se lewens moet jy saad saai. In andere sal jy in 'n gesprek hoor, hier is nou 'n tyd om so 'n bietjie die saad nat te maak, die grond nat te maak. So ek gooi my bietjie water daarby. En wanneer die regte tyd daar is, en die regte oomblik daar is, sal die Heilige Gees vir jou sê, hier is die geleentheid, druk hom, kry hierdie persoon by die Here uit, ja, iemand moet 'n oorgawe maak, en jy doen dit, en jy help hulle om hy pad te loop. Dis waarvoor ek en jy geroep is, om 'n verskil te maak met ons lewens. Die grootste geskenk wat jy vir enige iemand op hierdie wêreld kan gee, is Jesus Christus. Daar is nie 'n groter geskenk nie, daar is nie iets beters wat jy in iemand se lewe kan bring nie. Wees bereid om dapper 'n risiko te neem. En weet jy wat nou? Hoekom vermy ons dit om met mense te praat oor Jesus Christus? Dink gou hier by jouself. Jy vra jouself die vraag. Hoekom, as jy soms 'n geleentheid het, doen jy dit nie? Want jy skaam. Of jy's bang. Of jy's op 'n plek, jy's bang iemand gaan vir jou sê ek stel nie belang nie, of weet julle is nie lekker nie, of wat ook al. Ons is bang, ons word verkleineer, ons is skaam, ons wat ook al dit is, daar's jy kan 'n klomp redes vir dit hê.
Weet je wat? Jij moet net die risico vat. Wees dapper, neem die risico en stap in en maak een verschil met jou leven. Maak een verschil in iemands leven. Vraag die Heere om voor jou te wijs wat het is en wat die volgende rechte stap is in hierdie persoonse leven. Zoals ik vir jou gesê het, sommige mensen moet ons nat maak. Sommige mensen saai ons in. Weet jy wat is suksesvolle evangelisatie? Kom, ek vraag gou vir jou die vraag. Jij zou nou denk, suksesvolle evangelisatie is wanneer iemand sê, wanneer jy iemand vat om hulle hart aan die Heere te gee. Ja, dat is die ultimate. En weet jy wat is sukses? Sukses is wanneer jy iemand kry om intree nader aan God te gee. Dit is suksesvol. En somtijds is ons gesprek net om dit recht te kry, om een persoon te helpen om intree nader te gee aan God. Nie noodwendig sy hart aan die Heere te gee, maar net intree nader aan hom. En ik zal volgende week een beetje meer daarover sê. Maar dit is waarmee ek en jy bezig is. So, vraag die Heere, Heere, hier is iemand met wie ik praat. Hoe gaan ek hierdie persoon help om nog een tree nader aan die oomblik van waarheid in hulle levens te gee? Aan die oomblik wanneer hulle hart aan die Heere kan gee. Nooi iemand kerk nie. Nooi iemand naar jouw kleine groep toe. Nooi iemand vir ete. Dit is die wonderlikste geleentheid. Wanneer jy daar met tafel sit en sê, kom ons bid vir die kos. En hulle kry die boodskap. Ons bid vir ons kos. Ons sê vir die Heere, dankie vir wat ons ontvang. Begin die gesprek. Praat oor God. Maar wees wagmoedig, als je dit niet doet, nie, gaan je dit niet recht krijgen. Nie. En moet niet proberen, denk je moet slim wees en baie goed sê en na 1000 tekstverse ken nie. Jou leven moet net iets sê van hom. Vertel jou story. Ons het laatst week gesê, ek en jy is deel van God's story. Jij, as jy een kind van God is, beteken het, jy is geskapen. Jij dier die sonde val en sonde gegaan wat in jou leven is. Jij dier die worsteling gegaan, maar jy het by verlossing uitgekomen. En God is bezig om jou te restaureer terug naar sy beeld toe. So ons is op pad. Ons is op pad met die Heere. En elkeen wat al dier verlossing gegaan het, kan oor verlossing praat. En weet jy wat die beste getuienis wat jy het? Jij hoeft niet, ik zeg dit weer, dis magnifiek as jy 1000 tekstverse ken, maar jy hoeft niet 1000 tekstverse te ken nie. Jy kan jou story vertel. Wat het God voor mij gedoen? Hoe werk hy in my leven? Het is een ontzaglijke groot story om te kan vertel. En dan laastens, ek en jy moet luister na die inspraak van die Heilige Geest. Listen to the voice of the Holy Spirit, because the Holy Spirit are focused on people. Die Heilige Geest is constant gefokus in mensense levens in te spreek, om levensverandering in mensense levens te bring, en hy gebruik jou en my. So wees ingestel om die stem van die Geest van die Heere te hoor. When you read in 1 Corinthians 7, or 12, verse 7 to 11, it reads the following about the gifts of the Spirit. He says, but the manifestations of the Spirit is given to each one of the for the profit of all. For to one is given the word of wisdom through the Spirit, to the other the word of knowledge through the same Spirit, to the other faith by the same Spirit, to another gifts of healing by the same Spirit, to another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another different kinds of tongues, to another the interpretation of tongues, but one and the same Spirit works all of these, distributing to each one individually as he wills. This is the gifts of the Spirit, the gifts that the Spirit gives to you, supernatural movement of the Holy Spirit so that you can make a difference in other people's lives supernaturally. Dis waarvoor die gawes van die Gees daar is. En as ek nie myself oopstel en gereed is om hierdie gawes deur my te laat werk nie, dan maak ek my daarvoor toe en het gaan nie deur jou werk nie. Die Heere wil jou werk en hy wil jou gebruik as 'n werktuig in sy hand. Hy wil in jou lewe moet verskil maak in ander mense se lewens. En hy geef ons al die tools wat ons nodig het om het te doen. Hy geef ons die gawes van die Gees. En hierdie gawes is ontzaglik wonderbaar.
So, rig jou hart daartoe om te luister na die stem van die Heilige Geest en sit jouself en stel jouself beskikbaar sodat die gaves van die Geest in en deur jou lewe kan werk en jy 'n verskil kan maak in iemand anders lewens. Sodat jou lewe 'n verskil kan maak. Sodat jou lewe die heerlikheid van Christus kan openbaar. Dis waarvoor God ons geroep het. Hy het ons nie geroep om 'n veilige lewe te hê nie. Hy het jou nie geroep om 'n veilige lewe te hê nie. Hy het jou geroep om 'n verskil te maak in die koninkryk van God. En hoe doen ons dit? Somtyds moet ons so 'n bietjie braaf wees. Somtyds moet ons 'n bietjie waag om goeders te doen om 'n verskil te maak met ons lewens. So hoe leef ek 'n lewe wat nie geïgnoreer kan word nie? Miskien moet ek die vraag verander en vir jou vra: Are you living a life that cannot be ignored? Lewe jy op hierdie stadium 'n lewe wat nie geïgnoreer kan word nie, of lewe jy veilig? Wel, dis die uitdaging wat ek vir jou gee. Neem 'n besluit. Vat die besluit in jou eie hart en sê: Here, ek gaan nie meer veilig leef nie. Ek gaan nie meer bang leef nie. Ek gaan opstaan en ek gaan 'n lewe leef wat nie geïgnoreer kan word nie, 'n lewe vir U. Ek gaan met my lewe 'n verskil maak sodat ander mense se lewens kan verander. Sodat Jesus Christus die lig en die lewe in hulle harte en in hulle lewens kan begin skyn. En jy moet die keuse maak, want as jy met dit leef, niemand anders kan dit leef nie. Jy is deel van God se storie. Leef God se storie op so 'n manier dat mense deel wil word van daai storie. Dis jou en my roeping in hierdie lewe. So kom ons doen dit. Kom ons leef dit en ons maak 'n verskil met ons lewens. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Vader, dankie vir die woord. Dankie vir die woord wat insny in ons lewens en dankie dat U met ons praat vanoggend. Here, dat ons 'n keuse kan maak vanoggend om te sê ek kies om nie 'n veilige lewe te lei nie. Ek kies om te waag. Ek kies dat my lewe nie geïgnoreer sal kan word. Maak nie saak waar ek is nie. By my vriende, by my familie, oral waar ek gaan, Here, moet hierdie lewe van my getuig van God en van Jesus Christus en die storie van God vertel. Dis wat my lewe moet wees. Broer, suster, ek wil graag vir jou uitnodiging gee volgende. As jy nou hierso sit en jy het gehoor wat ek vir jou sê. En jy weet tot op hierdie stadium as jy het jy 'n redelike veilige tipe van lewe. Ek wil graag vir jou vra. Wil jy nie volgende keuse maak om te sê Here, ek gaan op om veilig te leef. Ek maak 'n keuse. Ek maak 'n keuse dat ek so 'n lewe sal leef dat my lewe nie geïgnoreer kan word. Ek wil graag saam met jou bid. Terwyl ons ons oë gesluit hou, as dit is wat jy wil hê, as dit is wat jy vir die Here wil sê, staan op jou voete dat ek saam met jou kan bid. En die uitnodiging is eenvoudig, jy verstaan en jy sal weet wat die Here vir jou sê. Vader, U ken elkeen van hierdie mense wat voor U staan. U sien hulle harte, mense wat 'n keuse maak in hierdie oomblik om te sê, ek kies om nie veilig te leef nie. Ek kies om 'n lewe te lewe wat nie geïgnoreer kan word nie. Ek kies om die storie van God te lewe. Ek kies om 'n verskil te maak en ek soek daai geleentheid. Ek maak my ore oop vir die Heilige Gees se inspraak. Ek leef in Jesus Christus en deur Jesus Christus en my fokus is om ander mense se hart en lewens aan te raak in die naam van die koning van die konings. Dankie Here dat U dit vir ons moontlik maak. Dankie dat U deur die Gees in ons harte werk en mense opnuut weer laat fokus dat ons lewens 'n verskil sal maak in ander mense se lewens. Dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.